Môre maat, ons gaan vandag bietjie die appelsomme doen. Nou hierdie appelsomme is nie gewone somme nie, want hierdie appelsomme het somme wat op die appels geskryf is, nê? Nou ek het besluit ek gaan kamp en ek het vir my 'n lekker vuurtjie gemaak en die kinders het lekker gespeel. Ons het ons appels op die tafel uitgepak. Maar terwyl ons besig was, sien ons nie dat daar 'n skelm wurm kom nie, nê? En hierdie wurm het lekker gesmil aan die appel, so lekker dat hy eintlik sy maats ook geroep het, nê? En sy maats het net so lekker soos hy ook saam aan die appels gesmil. Maar juffrou het nie geweet dis die wurms nie en ek het gedog as die kinders wat die appels so geëet het, nê? Kan jy sien hoe is hierdie appels gehaap? Nee, nou hierdie appels is in jou geel wiskundeboek. Nou gaan ek vir jou vertel wat het verder gebeur. Ek besluit toe, nee, ek moet 'n bietjie spioneer en kyk wie is dit wat die appels so hap. En toe sien ek, maar dis wurms, nee. Ek sien die appel het 'n som op hom. En dan kom die stoute wurm. En die wurm is so bly om die appel te sien, dan gaan die wurm en hy gee die appel 'n hap. En as die wurm weggaan, dan kan ek nie meer die som sien nie, want die wurm het 'n stuk van die som uitgehap. 'N Stuk van die som is weg. En in jou boek sal jy sien dis hoe dit lyk. Kan jy sien? Daar's gaatjies waar die appels gehap is. Nou moet jy die spioen wees wat gaan kyk of jy die wurms kan kill en weer die regte syfers en getalle terugsit op hulle plekke. Nou kom ons kyk gou-gou. Hierdie appel is aan die agterkant gehap, kan jy sien? Hierdie appel sê 9 minus 6 is gelyk aan wat? Nou dis die gewone minussomme waaraan jy gewoond is, nê? Ek het 9 gehad en toe kombineer minus en hy vat 6 en hoeveel het ek nou oor? Nou goed, daar's my 9 kolletjies, kan jy sien? 3, 6, 9 kolletjies, nê? Nou kombineer minus en hy vat 1, 2, 3, 4, 5, 6. Weg! Nou het ek het nie meer nie. Wat het ek nou oor? Net daai 3 wat aan die kant was, nê? Nee. Dis die gewone minussomme en jy weet al mooi om dit te doen. Die ander somme is in die middel gehap. En hierdie som sê, ek het 8 goed, toe kom meneer minus en hy vat van my goed, maar ek weet nie hoeveel nie. Dis soos daai korantsomme, nê? Nee. Daar het iets gebeur, maar ons weet nie presies wat nie. En toe almal en alles weg is, toe is daar net 3 oor. Met ander woorde, ek het 8 goed gehad, meneer Minus het gekom, hy het goed gevat, ek weet nie hoeveel nie, maar toe hy weg is, toe is daar 3 oor. Nou, hoe gaan ons hierdie som doen? Nou, 8 is die meeste wat ek het. 8 is daar nou 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. Goed. En toe het meneer Minus gekom en gevat, maar ons weet nie hoeveel nie, nê. Maar aan die einde was daar nog 3 oor. Nou moet ons gaan uitwerk. Hoeveel het meneer Minus gevat, dat daar net 3 kan oorbly aan die einde. Nou kom ons kyk gou. 1, 2, 3. Dis die 3 wat moet oorbly aan die einde, nê? Nou kom ons kyk gou-gou. Daar's 1, 2, 3, 4, 5. 5 appels wat gevat is. Kan jy dit sien? So, 8 minus 5 is gelyk aan 3. En dit is dan die somme wat in die middel weggeraak het, nê? Maar nou is daar somme waar die wurms aan die voorkant gehap het, nê? En dit is somme wat
ek kan sien, ek het 'n klomp goed aan die begin gehad. Ek weet nie hoeveel nie, maar dit was baie. Want toe meneer Minus gekom het, het hy 2 gevat en toe het ek nog 5 oor gehad, nê? So ek moet 'n klomp aan die begin hê dat meneer Minus 2 kan vat en dat ek nog 5 oor het. Nou maatjies, as ek na daardie kant toe minus, nee, dan kan somme omdraai en dan weet ek na daardie kant toe mag ek plus. Nou kom ons kyk gegaan. Wat minus 2 is gelyk aan 5. So ek minus na die regterkant toe, nee. Daar was 2 aan die een kant en 5 aan die ander kant. Nou as ek kyk hoeveel ek in die begin gehad en dan sien ek dis 1 2 3 4 5 6 7. Dan sien ek ek moes 7 gehad het sodat daar 2 weggevat kan word en dat daar nog 5 oorbly, nê? Nee. En dan weet ek by hierdie som met ek 'n 7 insit. Goed maats, jy kan nou vir my na jou geel wiskundeboek toe gaan en dan doen jy vir my al daai somme, kyk waar die wurms gehaap het en dan skryf jy gou die regte getalle weer daarin sodat ons die stoute wurms 'n les kan leer. Jy moet lekker werk maat.